Ek weet jy het 'n passie ook om 'n verskil te maak, nie net om geld te maak, maar actually 'n verskil te maak in baie. Dis waar jou FOM netwerk en al die goed vandaan kom. Hoeveel miljonairs het jy al create? En as dit nog in die proces is, wat is jou visie? Hoeveel miljonairs wil jy graag create? Om vir die waarheid te sê, ek tel nie. Ek dink ook nie, ek weet nie. As hy ook kom en hy deel, toe ons was nou die naweek was ons by Versus, en daar was 'n ou daar wat sê, bra, kyk jou video's al 3 jaar, en ek wil net vir jou sê, ek het my eerste M gemaakt. Ja. Verstaan jy, hy is nie meer deel van die klap. Ja, ja. So, maar dit komt in een prijs. Elkeen van al ons wat het kry, verstaan, hoor jy so, dis nie ek wat jou multimiljonair. Nee, nee, hy het self gemaakt. Jy koop net in ons kulture, en jy check wat ons doen, en jy beweeg nader aan mense wat soos dit is, en jy neem my kultuur aan, en dan begin het vanzelf kom, as jy consistent bly. Ek sien nie myself as iemand wat ander mense multimiljonairs gemaakt het. Ek was net die spaak. Ja. En ek hou daarvan om die recharge te faciliteit, sal ek sê. Yes. En ek het maar net 'n passie om, jy weet, mense daar buiten te inspireer, die spaak te wees en te sê, come on, fuck. As meer. Jy kan het doen, as meer, en jy het die verantwoordelikheid, gaan soek het, jy weet.